Goeiemôre vriende, hier so aan die begin van 'n nuwe week. Dit is Maandag die 18de Mei 2026. Mag dit vir julle 'n wonderlike week wees. Julle sal weet dat hierdie week is dan ook ons Pinksterweek. Die eerste aand is by ons by Sonnekus gemeente. Tweede aand is by die Baptiste Kerk, die derde aand is by die Methodiste Kerk. Die vierde aand, Donderdag aand, is dit by die Katolieke Kerk en dan die Vrydag aand is dit by die Anglikaanse Kerk. Hierso binne in Milnerton omgewing. Nou so ek nooi julle uit soontoe. Die tema gaan oor suffering when fire falls, suffering and the spirit. When fires fall, when fire falls, dubbelpunt, suffering and the spirit. So ek nooi julle uit, vriende, na hierdie week toe. Kom geniet dit saam met ons, gaan na die kerke toe. Altyd lekker om so 'n bietjie van die ander kerke ook inderdaad te leer. Kom ons dra hierdie week ook aan die Here op. O Heilige Gees, baie dankie vir hierdie week van Pinkster wat oploop na Pinksterfees toe. Here, waar die uitstorting van die Gees plaasgevind het, baie dankie daarvoor. Dankie dat ons dit kan herdenk. Dankie dat ons kan weet, Here, dat dit honderde jare terug gebeur het en dat dit 'n realiteit was en is en dat ons daaraan nooit hoef te twyfel nie. Dankie vir die voorreg wat ons ook dan so het om hierdie week saam met mekaar en medegelowiges ook oor denominasionele grens heen by mekaar te kom. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, vandag is die laaste stukkie met die meditasie wat ek met julle gaan doen. Ek gaan doen dit uit Psalm 135 uit. En julle weet hoe dit is dat ek lees 'n stukkie en julle bly maar net in daai stukkie, gebruik 'n woord, mediteer daarop, sê vir die Here, hy moet hierdie woord vir julle of hierdie gedeelte vir julle moet hy vir julle ook in julle gees verduidelik, maak dit deel van jou. Praat sommer met die Here as die Here, as jy voel die Here sê iets vir jou in die gedeelte, gebruik hy woord en sê Here, ek wil hê dit moet in my lewe waar word of wat ook al. Nee, dit is maar hoe dit met 'n meditatiewe diens lyk. Hierdie ene wat ek nou met julle wil saam laat mediteer gaan eintlik om die Here te loof en te prys, né? So ek gaan lees vanaf vers 3. Prys die Here, want die Here is goed. Sing tot eer van sy lieflike naam. Vriende, terwyl jy so sit, prys die Here en sê vir hom dankie vir alles wat hy in jou lewe doen. Elke dingetjie, dat jy opstaan in die oggende, dat jy 'n huis het, as jy 'n shack het, dat jy hier, dat jy 'n kar het, dat jy 'n fiets het, dat daar privaat dat jy kan gebruik van Uber of van die staatse busse, my city, dat jy iets kan eet. Sê vir hom dankbaar, prys die Here, want die Here is goed. Sing tot eer van sy lieflike naam. As jy kan sing, kan jy ook hier dit gebruik maak daarvan om vir hom te sing. Ek weet, die Here is groot. Ons Here is verhewe bo al die gode. Alles wat die Here wil, doen hy, in die hemel en op aarde, in die see en al die oseane. Hy laat die wolke opkom oor die horison. Hy maak die weerligstrale vir die reën en bring die wind tevoorskyn. En ons het dit hierdie afgelope tyd so beleef, né? Ek weet die Here is groot, ons Here is verhewe bo al die gode. Sê vir hom dankie dat hy jou Here is. Alles wat die Here wil, doen hy, in die hemel en op die aarde, in die see en al die oseane. Sluit daarby in as jy bietjie wil stil raak daaroor waar ons nie onse Vader gebed bid, laat u wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde. Alles wat die Here wil, doen hy. Hy laat die wolke opkom oor die horison. Hy maak die weerligstrale vir die reën en bring die wind te voorskyn. Sê vir hom dankie daarvoor. Maar sê ek terselfdertyd vir hom jammer dat ek en jy, 'n God wat oor al hierdie goede beheer is, baie keer vir hierdie God wil kom raad gee oor hoe hy ons lewe moet bestuur. Bely dit voor hom en vra vir hom: Here, laat U wil geskied, soos in die hemel ook op die aarde in my lewe. Here, U is altyd daar. U is daar en of U is hier, van geslag tot geslag. Sê vir die Here dankie vir sy alomteenwoordigheid ook in jou lewe. Vriende, mag julle die liefde van God beleef, mag julle die genade van ons God beleef en mag julle inderdaad die teenwoordigheid van God, die Vader deur die Gees beleef. Amen.